Goeiemôre volk van Israel, ek bring vanmôre vir julle weer woord. En ek bring vanmôre op hierdie mooi dag, Maandag die 24ste Maart. Dit is so 8:55. Vandag wil ek weet by julle, is julle werklik almal familie van die Messias wat sy naam Yeshua Messias is? Hoekom vra ek dit? Want ons doen nie wat hierdie woord sê nie. Julle glo die leraars van kerke. Maar vandag gaan ek vir julle iets baie diep gee. En julle gaan moet begin luister. Mense, ons moet luister. Die woord sê dit 150 keer. Wie oor het om te hoor, luister. Nou vanmôre kyk ons nou, wie is die broers en susters van ons Vader? Is jy? Kom ons lees. Matteus 12 vers 47. Toe sê iemand vir hom, daar staan u moeder en u broers buite en wil graag met u praat. Maar Vader antwoord hom. Maar hy antwoord en sê vir die een wat hom dit vertel het, wie is my moeder en wie is my broer? Broers. En hy steek sy hand oor sy disippels uit en sê, daar is my moeder en my broers. Onthou een ding vandag, Vader het in gelykenisse gespreek, wat die kerke nie jou leer nie. Hy sê in Matteus 12 vers 50, want elkeen wat die wil doen van my Vader, wat in die hemel is, dit is my broer, my suster en my moeder. Met ander woorde, want elkeen wat die wil waarvan Vader praat, is Torah, die wette van Moses. Staan alles in jou Nuwe Testament, dit word nie vir jou uitgewys of geleer nie. Johannes 5 vers 46, 47 het hy al vir jou gesê. Hoe kan julle in my glo as julle nie in Moses glo nie? Moses het van my geskryf. As julle Moses se geskrifte nie glo nie, hoe sal julle my woorde glo? Maar nou, ons is oorgelaat aan ons oorlewerings wat hy daar in Markus spreek. Markus 7. En ons het gebooie van mense geleer. Markus 7. Maar volk, van wie praat Vader hier, wat vir julle hierdie leuns profeteer? Kom ons kyk, wat sê die woord in Jeremia? Ek kom weer daar so in Prediker 1 vers 9, alles wat was, sal weer daar wees. Hy sê in Jeremia 23 vers 26, praat hy hier van die leraars van kerke. Hoe lank nog is dit in die hart van die profete wat leuns profeteer en profete is van die bedrieërs van hulle eie hart? Is hulle daarop bedag om my volk my naam te laat vergeet, deur hulle drome wat hulle die een die ander vertel, soos hulle vaders my naam vergeet het, deur Baal? Baal beteken afgode, en ons doen dit weer. Ons dien die Baalgode, die afgodsnaam. Maar in jou Bybel in Matteus staan dit, Vader was die koning van die Jode. As hy dan die koning van die Jode is uit die geslag van Dawid, dan was hy 'n Jood, Juda, 'n Hebreër. Hoekom neem ons hom na 'n Griekse god toe? Van Isos to Jesus, meaning Hail Zeus. Volk, is tyd om wakker te word. Julle luister nie. Julle luister nie. Vader sê, julle eer my met julle lippe, maar julle hart is ver van my. Ons kom terug na Matteus toe. Ons kom terug na Matteus toe. Vandag vra ek julle, wie van julle is werklik die broers en susters en moeder van my Vader? Want hierdie is 'n nou pad om te loop, maar julle wil dit nie kies nie. Julle het nog julle rugby op die heilige dag van my Vader, en ek heg 'n video aan vandag oor julle afgode wat julle dien. Julle kom dit nie agter nie. Ek was een van daai mense. Rugby, Blou Bul. Maar vandag vertel ek julle mense, as julle die liefde van Vader begin ken en leer, dan sal ons afstand doen van al hierdie afgodery. Mag julle 'n geseënde dag hê. Mag Vader julle toevou met sy liefde en dat hy julle oë sal open om hierdie waarheid te sien. Geseënde dag aan elkeen van julle. Shalom.